Albrug, 'n trots Suid-Afrikaanse maatskappy wat net egte Suid-Afrikaanse produkte self vervaardig. Geen Chinese kak nie. Hoekom? Chinese kak breek. Security cameras, boys. Prominente feature by persoonlike mense, besighede, Big Brother, oral. Maar jy kan hom nie net so sit nie. Jy kan hom net so laat uithang en dis vieslik. Dit lyk kak. Lyk soos 'n varknippel. Die normale ou of selfs die installeerder sal sê, wat van nou ietsie soos 'n huisie of 'n boksie of 'n nesie nog beter. Jy kan vir die konvensionele roete gaan. Twee probleme. Eerstens, is fokke lelik. En tweedens, is moeilik om te installeer. So jy kry die ding en dan die ding kom in die ding en die ding kom in die ding. Ek kyk soms so die een ding die houer, die ding is teen die muur, maar dan kom die ander ding kom op, maar nou en dan sal klomp kabels en kak tussenin. Ek kan nie. Moeder, wat in die kabels? Daarom sê Albrug, wow! Kry eerder vir jou camera. Baie mooier en sagter op die oog en baie makliker en veiliger om te install. Okay. 6 kliks. Dan. Maak wys. Stap 1, boys. Jy sit hierdie sy thingy vas. Net daar. Klik. Stap 2. Sit jou kamera se draad die raai gaatjie en jy maak jou kamera vas. Klik. Stap 3 is jy vat jou kamera draad en dan gee hulle vir jou so 'n special konna, so 'n klein konna wat jy oortrek met 'n gaatjie. En hierdie hele draad kom dan deur hierdie gaatjie. Reg gaan deur en dan seël hy hom nou vir sop en motte en water en kak. Weet jy? Klik. Nou lyk hy so. Weet jy? Nou daar's mos nou 'n draad wat uit jou muur uitkom. Nou hierdie ding, hierdie ouetjie. Hallo. Hierdie een gaan nou in of hier of hier of hier gaan jy vir hom insit. Die kondo. You can do it. Onderdeur maak hom vas hierdie ouetjie. Gaan daarin. Klik. Dan vat jy hierdie roster of unicorn of 'n ding. Maak jy hom toe hier agter. Klik. Jy skroef hy bal vas. Toe wat raai hit nie. OK. En dan hang jy hom op sy hangertjie. Skroef hom vas daarso. Klik. Camera n****, boys, van Albrug. Net die beste.